Môre mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Man, ons het nou vandag hier vir julle regte Karoo dis wat ons wil maak. Dis nou op pofadder. Ons het nou gisteraand geslag en nou het ons die lewer en die hart en die niere en die vetderm uitgehou. Dit is nou die bestanddele van die pofadder. En hier so is die lewer, die baie gesonde skaaplewer. Hy is nou so effe vaal, want hy het die hele dag in suurlemoen in soutwater gelê, maar kyk, jy kan mooi sien, soos 'n pruim. So met 'n lewer lyk, dan is hy baie gesond. En die niere en die hart. En hier is die vetderm. Nou die vetderm is nou die derm waarin ons die wors stop. Dat is baie lekker. Op die eind, sy naam is 'n pofadder, want hy lyk net 'n pofadder. Ek het nou nog nie regte pofadder geëet, maar ek glo hy is baie lekkerder. Hier het ons nou al 'n bietjie gesny. Hier kom uie, knoffel en die lewer en die hart en die niertjies. Alles in blokkies gesny en hierdie ding gaan ons nou mee stop. Dit is die worsstopper se dikspuit wat ons die salamies mee maak. En al wat hier inkom is sout, swart peper en 'n klein bietjie suiker. Nou kyk, ons gaan nou gou die lewer sny. Ek laat maar net gou vir julle hierdie pofadder storie vertel. Hier by ons op die plaas is twee manne. Gert Vlok, se ander is Flink. Hulle twee koop toe vir hulle 'n motorbike in maatskappy. Maar as dit maar gaan met 'n voertuig wat 'n maatskappy is, die een kan nie sonder die ander een gaan nie. So die drie was nou vir 'n tydjie onafskeidbaar. Gert en ander is in die motorbike. Nou toe is die twee manne nou op 'n dag dorp toe met die motorbike. Nou ek weet nie of hulle op die dorp ietsie gevat het vir die senuwees nie. Maar hulle kom nou toe en net hier bo op die pas. Seil daar 'n pofadder voor hulle oor die pad. En daar spring die twee manne in die ry van die motorbike af. Hulle val hulle dat die ambulans hulle moet daar kom optel. En die motorbike moet hulle met 'n bakkie daar wegry. Ek dink die bike staan nog hier agter by jou huis iewerster. Totale al gewrak. Nou so 'n paar dae later kry ek vir Gert hier in die winkel, maar hy is vol lappe en hy loop met krukke. Ek vra vir hom, nou hoekom spring julle in die ry van die motorbike af? Julle kan julle mos te vrek te val. Kyk nou, hy sê nee, daai slang was vol toorgeite. Nou ek weet nog nie wat hy daarmee bedoel nie. Maar ek wil, hulle was verskriklik bang vir die slang. Nou hier maak ons nou die pofaddertjie. Ons gaan nou die regte tradisionele pofadder maak, soos meeste mense hom ken. Hy is baie lekker. Hy is baie lekker. Nou kyk, ons het drie variasies van hom. Jy kan meer maak. Hier is die uie, dis twee uie en 'n klein bietjie knoffel en dan die hart en die lewer en die niertjies. Dis nou al wat hier ingaan. Nou dis nou die regte pofadder, hy lyk ook soos 'n pofadder. Maar dan kry jy nou die een wat 'n mens kaas in sit. Jy maak 'n kaaswors van hom. Nou as die kaas in het, die kaasblokkie is so groot as erriekorrels. Dan noem ons hom 'n spikkelkapel. Of jy kan nou curry hierby sit. Dan noem ons hom 'n geelslang. So ons gaan gou hierdie goed in klare blokkies sny. Hierdie hart, die dik harde are, die klonte haal ons uit. En die lewer se het ook sulke harde stukke wat uithaal. Hier staan die hond staan sommer hier reg om daai goed te vang. So jy kan sien, is baie gesonde lewer. En hierdie pofaddertjie, as jy hom nou eers een keer geëet het, dan gaan jy gehoek wees. Ek wil nou net gou vir julle wys die nier. Hy het so 'n vlies om wat 'n ou moet afhaal. As ek trek hy vlies af. As hier staan die hond reg, daar gaan hy. Nou as die nier sny ons nou so in die lengte deur. En sny hom in blokkies op. So groot soos dobbelsteentjies, want kyk, hy moet daar deur hy spuit kan gaan. Maak nou gou alles fyn. Nie fyn nie. Chop dit op. En as die pofaddertjie nou klaar is, dan gaan hom so vir 'n uur laat lê en dan gaan ons hom braai. Nou kyk, jy sal sommer op die video kan sien hoe lekker hy is. Nou ja, hier gaan ons nou met die chopper uit. Ek wil net gou vir julle die hart ook hier wys. Die hart. Dis hy hierdie. 'n Mens se hart is ook omtrent, hy is daarom so 'n bietjie groter. Sny hom so in die lengte deur. Kyk, hierdie harde are, hierdie goed, die sny ons af. Die hart is suiwer skoon spier. Nie 'n krieseltjie vet, daar gaan hy vir die hond. Ons sny hom in blokkies op. Sny. Nou hier is die vetdarm. Die vetdarm het vetterigheidjies buiteom. Dis hoekom ons hom vetdarm noem. Dis nou die uiteinde van die skaapse darmkanaal. Ek weet nou nie of 'n mens kan so sê nie, maar dis nou die dikdarm veronderstel om te wees. Ons dop hom om. Buite is hy baie glad. Binne is die vet nou. Ons het hom aan die een kant toegeknop. Soos 'n polonie. Ons gaan hom nou stop. En dan gaan hom aan die ander eind ook toeknop. En jy sal sien as hy klaar is. Dis 'n paar hard uitgevoerde as jy in die donker nag sien maklik 'n fout maak. Nou ja, ons gaan gou hierdie goedjies klaar chop. En dan gaan ek en Annika hom stop. Okay, hier is alles opgechop, die hart, die lewer, die niertjies. Nou gaan ons hom gou bietjie sout gooi. Ons hier in maat nie, ons skat hom sommer so met die oog. Lyk dis hy daai. So 'n halwe teelepeltjie swartpeper. Daar gaan hy. En dan so 'n skoppie suiker. Daar is hy. Ah, so nou gespeserye, ons woel hom so 'n bietjie deur mekaar. Hy met die besigheid ruik nogal lekker. Daar gaan hy. My bekwame assistent Annika staan hier reg. Ek kan sy gou die besigheid stop. Annika, jy kan so lank die darmse gat vir ons daar soek. Ons gaan nou daai dikstopper van die worstopper gaan ons daar insteek en ek gaan hom sommer oor die hand stop. Die besigheid is daar nou nie so baie dat ek moet die stopper opslaan. Ja, jou vingers vat dan baie fyner as myne so. Daar's hy. Soos hy. Okay, ek sal hom hou. Okay, nou gaan ons stop. Annika, jy vat nou die teelepel en gooi jy vir ons hier in. En dan stoot hom maar so 'n teelepel se stert in as hy. As hy, so stop ons hom nou. En daar waar die darm vol is, daar hou ons op. Nou hier is die stopper nou in die gang, maar dis omtrent 'n gladde besigheid hierdie. Ons het amper nie genoeg hande om te hou vas nie. Maar kyk, hier kan 'n man nou wat begin sien, die pofadder features begin nou al deurslaan. Kyk daar. Hey. Ek weet nie wat 'n mens dit noem, of jy dit nou 'n boerepolonie noem. Maar hy is baie lekker. Gaan hy. Nou, ons gaan nou die sal ek maar sê, die vleis hier instop tot waar ons gaan, dan gaan ons die darm daar afknoop en hom afsny. Hy is omtrent net so lank en dik soos 'n regte pofadder. Seker hoekom is sy naam gebruik. Okay, hier is nou pofaddertjie nou gestop. Jy kan nou sien hoekom sy naam 'n pofadder is. Pragtig, hy lyk daar nou baie mooi en hy ruik baie lekker. Annika, jy kan nog gou vir ons daar afknoop, daar lê die touwtjie. Maar jy kan sommer nou moet jy sterk knoop. Jy moet daai matroos knoppe van vroeër jare moet jy nou uithaal. Dat hy nie opvlieg met die braai nie. Trek maar styf. As het lyk reg. As hy, ons het hom. Nou vat nou die mes, dan sny hom vir ons die Touwtjie af en dan sny jy hom net daar by die knoop. Jy weet, as ek sny nou net, jy moet net my vinger afsny nie, net hier die kant. Daar is hy. Daar is pofadder. Maggies. Hy lyk soos 'n pofadder, hy ruik soos 'n pofadder. Nou toe, ons gaan nou braai. Christian is nou goed besig om ons daar 'n vuurtjie in die Weber aan te slaan. Ons gaan nou kyk hoe lyk dit daar en dan net nou. Nou hier staan ons nou by ons Weber. Ons het nou hier 'n ou vuurtjie aangeslaan. Ons gaan die pofadder hier braai. Maar ek wil net sê van 'n Weber, kyk, dis mos nou 'n Amerikaanse patent. Nou kyk, na die John Deere trekker in die Ford bakkie is dit seker die beste ding wat hulle uitgevind het. Die Weber is al gemaak om hoender te braai. Ons sou vandag die pofadder braai. Hierdie Weber is seker al 25 jaar oud. Kyk, hier onder het ons al so 'n bietjie modifikasie aangebring. En hy werk nog net soos daai eerste dag. Ons sal nou nog later 'n hele Weber video maak, want dit is omtrent in my opinie 'n wonderlike ding. En 'n mens moet nie vuur maak nie, jy moet ook nie charcoal gebruik, jy moet hierdie brikette gebruik. Dan werk dit op sy beste. Nou ja, dis sover. Nou moet die pofaddertjie net opkom en gaar word. Okay, hier is die pofadder, hy is nou amper daar so. Annika het nog gesê ons moet daai beroemde pineapple en chili basting so bietjie stryk. Ek dink dis miskien 'n goeie plan. Maar hierdie pofadder, kyk, as jy nou net hier by kan wees, kan ruik hoe hy ruik uit die boeke uit. Nou dis nou seker die naaste wat jy aan 'n ideale Karoo-kos kan kom. Okay, nou kyk, hier is dan Engeltjie Annika se beroemde pineapple en russie braaisous. Hy is nou soet gemeng met 'n brand. Annika, dis mos nou jou plan, so jy moet nou gou vir ons jou pofaddertjie hier smeer. Hy is nou amper daar. Hy ruik lekker. Ja, hy ruik lekker. Hy ruik lekker. Nie 'n fout maak nie, hy ruik baie lekker. Kom ons draai hom net gou om. Gooi hom aan die ander kant. Hierdie skaap wat die pofadder van gemaak is, kom nou uit die Karoo uit. En hulle eet brakbosse en soutbosse en wille roosmaryn. Al daai goed wat 'n baie lekker smaak aan die vleis gee. En baie gesond. Daar is die skaap word ook nie gedokter nie, want daar is nie siektes nie. Nou ja, dis nou uit daai. Nou moet ons net gou nog 'n slag omdraai en dan kan ons hom tes. Nou ja, hier is ons pofadder nou. Nou is dit vir ete. Net gou die koppie afsny. Ja, moeilik. Gaar. O, hy ruik baie lekker. Annika, wil jy hom toets? Wat is? Vas van die vuur. As. Daar gaan hy. Nee, so. Kyk, dis nie die eerste pofadder wat ek in my lewe eet nie, maar hy is ook.